Ek as ouer glo dat daar twee baie belangrike dinge is wat ons kinders moet gee. Eerstens 'n goeie gebalanseerde opvoeding en tweedens natuurlik geleerdheid. Nou ek het vandag weer vir ons graad 0 maatjies kom kuier en ek het vir hulle gevra om vir my prentjies te teken van wat wil hulle word as hulle eendag groot is. Javan, wat wil jy word? 'n Rockstar. En jy, Gabby? 'n Juffrou. Maak nie saak wat jou kindertjie eendag wil word nie, al is dit ook 'n rockstar. Dit gaan vir jou as ouer 'n klomp geld uit die sak uitjaag. As jy vandag gaan kyk na gemiddelde B-graadse kostes, is dit plus minus R30.000 per jaar. Dan kyk ons nog na sakgeld, 'n ryding, verblyf, kos en klere. Dit kan jou amper R50.000 per jaar as ouer uit die sak uitjaag. Dit beteken nog nie eers ek het gaan kyk wat dit kos in die toekoms wanneer hierdie ouetjies oor 13 jaar op universiteit is nie, want eintlik moet ek inflasie ook in ag neem. Daarom wil ek jou as ouer vandag nog aanmoedig. As jy vir hierdie kinders van jou regtig 'n goeie toekoms wil verseker, begin vandag spaar om seker te maak jou kind kan eendag die geleerdheid kry wat hy graag wil hê. Ek's Andrea van Heerden en ek kan jou help om hierdie somme te maak. Jy weet waar om my te kry. Jou geldsaake in 90 sekondes word geborg deur Portico Finansiële Dienste. 'n Gemagtigde finansiële diensteverskaffer.